Nou ek weet wat jy wil vra. Is dit nie verkeerd vir 'n boetie en 'n sussie om te trou nie? Om dit te antwoord, gaan jy so bietjie moet kop hou en konsentreer sodat ek vir jou 'n paar goedjies kan verduidelik. Jou liggaam bestaan uit biljoene der biljoene klein selletjies en binne in elkeen van hierdie selletjies is daar nog kleiner goedjies wat ons gene noem. Hierdie gene dra al die inligting wat ons van ons ouers afgeerf het, soos die kleur van ons oë en hare, die vorm van ons ore en hande, siektes, temperament en nog duisende ander dinge. Met ander woorde, gene bevat die inligting vir die vorming en die funksionering van elke liewe deel van ons liggaam. Dit is amper soos ons sagte ware en hierdie inligting gaan ook eendag aan jou kinders oorgedra word. Soos wat hierdie gene van een generasie na 'n volgende oorgedra word, glip daar soms foute in. Ons noem hierdie foute mutasies. En mutasies is verantwoordelik vir honderde oorerflike siektes soos kanker, as ook gebreke by geboorte. Deur die jare het hierdie mutasies in elke nuwe generasie vermeerder. Tesame met die feit dat ons al die mutasies van al die vorige generasies geërf het, ontwikkel daar vandag nog steeds nuwe mutasies. Verskillende families het verskillende mutasies. Twee mense wat uit verskillende families kom, dra gewoonlik verskillende mutasies, mutante gene. En wanneer hulle met mekaar trou en kinders kry, dan sal die goeie gene, met ander woorde die gene wat nie 'n mutasie het nie, baas speel in hulle kinders. Om hierdie rede behoort hulle kinders nie gebreke of siektes wat deur mutasies veroorsaak word te hê nie. Wanneer 'n boetie en 'n sussie egter met mekaar sou trou en kinders kry, is daar 'n baie groter kans vir gebreke en mutasiesiektes in hulle kinders. Omdat 'n boetie en sussie uit dieselfde familie kom en dus 'n baie groter kans staan om dieselfde skadelike mutasies in hulle gene te dra.